Vroeger die jaar het ons vir klein Pippie Kreer ontmoet wat derde graadse brandwonde oor 80% van haar liggaam opgedoen het. Sy is van die begin van die jaar af al in die intensiewe sorgeenheid en ons het by Pippie se ma Anneke gaan uitvind hoe dit nou met Pippie gaan. Van Februarie af wat ek die laaste keer met julle gepraat het, is Pippie nou meestal net in pleisters. Verbande is almal weg. Sy is van 80% plus brandwonde af na tussen 40 en 30% toe. Ons sal oor so 10 daggies die stemselle kan oorplant vir haar. Dit het 'n realiteit geword. Sy beweeg baie meer. Dit lyk nie of sy enige breinskade gaan hê na al die kere wat sy hartaanvalle gehad het en so aan nie. En nou wag ons maar net laat sy begin praat. Dit is een van ons grootste, ek kan amper sê, begeertes wat ons het, net om weer haar stemmetjie te hoor. Sy kan al mamma, pappa en eina sê en goed 'n tantrum gooi. En verder is dit nou maar net laat sy kan praat, beter beweeg. En dan is dit rehabilitasie sodra sy vel het. Soos ek al vir mense gesê het, Louise het sy beursie uitgeskit en deur dit in elke mens se hart gewerk. Ek het aan die begin het ek mos gedink die medies gaan nie betaal nie en alles het net reg geloop en die mense reël fundraisers en dis die een konsert na die ander konsert en ons noem dit die noodsangfeeste vir Pippie en ja, alles werk net so goed uit. Ek kan nie genoeg dankie sê nie.